Ons sê dag vir allemaal wat by ons aansluit by die woord in diepte, mag jylle die tykie saam met ons geniet hierso. Ons hoofonderwerp is vertroosting uit die boek van Jesaja. En ek het die opskrif een bykie verander soos wat ek hierdie bybelstudie nagegaan het, en ek noem dit van Babel tot Sion. Ons levensweg hier, van waar ons in ballingskap en sonde in Babel verkeer het, totdat ons uiteindelik as oorwinnaars op die nieuwe aarde sal wees. En in die foto van vir ons gebed, het ek daar iemand wat trek, een van ons vriende het getrek, van een baie klein twee vertrek huisie, miskien hulle hele huis so groot soos wat een vertrek in die huis is, en hulle daar uitgetrek en een bykie kon asemhaal in een heel groter huisie hier in Gordons Baise omgeving. En die huisie was ook maar klein, maar baie groter as hulle oorspronklike een. So gaan ons trek van ons huis hier op aarde na huis in die hemel, wat God vir ons voorbereid. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, ons dankie dat U met ons hart praat hier uit die boek van Jesaja. Gee dat terwyl ons het lees en bestudeer, dat het deel van ons leven sal word, en dat ons ook saam met Jesaja kan uitsien na een dag wanneer ons sal huis toe gaan en tot ziens sal sê vir die aarde wanneer U weer kom. Amen. Lees vir ons Jesaja 25 en vers 9. En hulle sal in die dag sê, kyk, dit is onse God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Die dag, daar die dag, is vir my die wederkoms. Ons kyk vandag na twee uiters aansteeklike en gevaarlike siektes, wat van geslag na geslag aan ons oorgedra is. En die eerste noem ek selfverheffing, en die tweede kan ons trots noem, of dan eie waan. En hierdie is siektes waar die mens wat in sonde geval het, ly. Selfverheffing het hy geërf van Satan, van Lucifer, wat homself wou verhef en die mag wil hê, die aanbidding wou gehad het wat God alleen toekom. En dan die eie waan waar hy in die woestyn as 'n engel van die lig verskyn het aan Jesus na 40 dae van vas en gesê het, as u neerval en my aanbid, daai arrogantie van sonde. Nou deur die jare het Babylon gegroei en ontwikkel tot die supermoontheid wat uiteindelik Juda sou verower. En as ek reg onthou, is dit in die jaar 605 voor Christus wat Nebukadneser Jerusalem ingeneem het. In Jesaja se tyd het dit nog onmoontlik gelyk. En Assirië het vir Babel herhaalde kere verower. En Babel het gelyk asof hy nooit tot iets sou styg nie. Jesaja 13 vers 1. God spraak oor Babel wat Jesaja die seun van Amos gesien het. Ek self het my geheiligdes ontbied. Ook het ek my helde tot my toren geroep, my manne wat jubel in trotsheid. Hoor, 'n gedruis op die berge soos van baie mense. Hoor, 'n rumoer van koninkryke, van versamelde nasies. Die Here van die leerskare hou wapenskouing oor 'n oorlogsleer. Hulle kom uit 'n ver land, van die einde van die hemel af, die Here en die werktuie van sy grimmigheid om die hele aarde te verwoes.
Dit is nou interessante taal wat hy hier gebruik en poëtische taal ook. Met een dubbele betekenis. Ja, die Here van die leerskare hou wapenskouing oor 'n oorlogsleer. As Noord-Korea wil groot praat of China of Amerika, wat 'n land ook al, dan het hy sy beste oorlogswapens een na die ander en dan ry hulle daar deur die stad in. Die mense kry ontzag en die ander nasies sien dit op TV en hulle besef, hier is iemand om mee rekening te hou. En so skryf Jesaja hier van die Here. En hoe ruim 'n mens die oordeelsboodskap teen Babylon in hoofstuk 13 met Godse liefde. Mense het die woord liefde as baie goedkoop nou beskou en sonde het dit baie goedkoop gemaak. En ons begrip van Godse liefde is so klein, maar Godse liefde gaan saam met sy regverdigheid. En Babylon, wat tot 'n supermoondheid opgehef is en opgebou is deur al die jare, aan sonde het dit hulle nie ontbreek nie. Baie mense het hulle lewensbloed gegee om daardie stad op te bou. Daar het baie ongeregtig uit daar geheers en heerses daar het daardie stad opgebou ten koste van die lewens van baie mense. En hier word gesê dat die Here sy leer by mekaar maak en dat Babylon uiteindelik vernietig sal word. En dit het op Babylon of Babel, aan die kant die Eufraat, specifiek gebeur, maar dit ook, soos Rebecca noem, 'n dubbel betekenis, waar Babylon alles wat lelik en verkeerd is voorstel, ook Satan en sy finale aanslag teen God in die groot stryd, hier aan die einde van tyd, sal die tweede engel se boodskap uiteindelik bewaarheid word, dat Babylon geval het. En in die foto hier, ons het gaan kyk na 'n plekkie, ons het na grond gesoek om te koop, en dis waar ek hierdie foto gekry het. En toe ek na hierdie plekkie kyk en hoe vervalle dit was, toe besef ek, nee, hier sal ons maar verbygaan, hier is te veel werk om hierdie plek op te bou. Daardie deure, daardie mure kan seker 'n lang verhaal vertel van wat al daar gebeur het. Jesaja 13 vers 6 en verder. Huil julle, want die dag van die Here is naby. Hy kom as 'n verwoesting van die Almagtige. Daarom word al die hande slap en elke mense hart versmelt, en hulle is verskrik, kry krampe en wee, hulle krimp in mekaar soos een wat baar, die een kyk die ander verbaas aan. Met ander woorde, daar gaan groot konsternasie wees, sê hulle gesigte is vlammende gesigte, dit dui vir my aan mense wat rooi van skaamte word, vir hulle pragtige stad, wat tot niet gegaan het. Dit laat mens dink aan Psalm 46, waar dit sê, kom aanskou die dade van die Here wat verskriklike dinge oor die aarde bring. Ja, en die rede daarvoor is nie om dit so seer aan 'n God van liefde te koppel, as aan die bose, die sonde, wat hierdie aarde vernietig en verniel. Die noodwendige gevolg van sonde is die dood. En in die fotoekie wat ek hier in het, terwyl ons gery het daar na Betty's Bay toe, het ek hierdie foto geneem, nadat 'n veldbrand die hele gebied daar vernietig het. Elke stukkie fynbos is tot in die grond afgebrand. Maar interessant genoeg dat onder die oppervlakte van die aarde, kry jy jou geofiete. Nou, 'n geofiet
is een plant wat soos 'n eierbol onderkant die grondoppervlakte groei. En dan brand alles bo dood, maar dan in die lente, die eerste reentjies, dan stoot dit weer 'n blom en nuwe blaartjies uit. En so sal die regverdiges blom in God se koninkryk. Nou in 626 voor Christus het Nebopalasser die koning van Babylon geword. Net 'n bietjie geskiedenis. Later het sy seun Nebukadnesar Juda verower. Hulle het in 605 voor Christus in ballingskap weggevoer. Later in 539 het die Medo-Persiese ryk oorgeneem. En in 482 voor Christus het die Babyloniërse in opstand gekom en hulle is baie vinnig en wreed onderdruk. Ook is van hulle tempels beskadig en die Babyloniese afgod Marduk is verwyder. En as ons so deur die jare aftel, al minder en minder na 33:1 voor Christus, het Alexander die Grote Babel by die Perse afgeneem en hy het oorgeneem. Tydens die Romeinse keizer Septimus Severus in ongeveer 198 voor Christus, hy was die eertydse glorieryke stad reeds ontvolk. En so gaan Babel al achteruit na die Medo-Persiese Ryk totdat in die Romeinse tyd, totdat daar feitlik niks oorgebly het nie en net ruïnes agtergelaat is. Dit is 'n tipe van wat met hierdie aarde gebeur wanneer hy verkeerd kies. Hierdie magtige Babyloniese ryk wat Jakob se nageslag onderdruk het, word hier in Jesaja 13 tot ondergang voorspel. Jesaja verwys na die dag van die Here as die tyd wat God se oordeel Babylon sou tref. Jesaja 14 vers 1. Want die Here sal hom oor Jakob ontferm en hy sal Israel nog verkies en hulle in hul land laat vestig. En die vreemdeling sal hom by hulle voeg en hulle sal hul aansluit by die huis van Jakob. Hier is trooswoorde. Vir hulle wat God dien, sal hy sorg. En het sê selfs die vreemdeling sal by hulle aansluit. En dan vers 2. En die volke sal hulle neem en op hul woonplek bring. En die huis van Israel sal hulle in die land van die Here as besitting verwerwe. As slawe en slavinne en hulle sal die gevange hou wat hulle as gevangenes weggevoer het en oor hulle drywers heers. So die Here praat hier van 'n dag van bevryding dat sy volk bevry sal word. Die verse wat nou hierop volg is 'n poëtiese spotlied oor die koning van Babel en moet glad nie letterlik gelees word nie. Die gevangenskap, die ballingskap, die swaar kry van God se volk onder Babylon het dan ook 'n tweede of 'n sekondêre betekenis in hierdie hoofstuk. Babylon dien as 'n tipe van Satan en van sonde wat die volk van die Here verniel het. Maar uiteindelik sal hulle oorwinnaars as oorwinnaars uit die stryd tree. En dit dek hoofstuk 24, 25, 26 tot by 27. As mense wat letterlike betekenisse daaraan wil heg en dan trap hulle klei. Net soos Lucifer met volmaakte omstandighede omring was in God se teenwoordigheid en deur sy eie keuse geval het,
so het Adam en Eva ook onder volmaakte omstandighede een keuse gemaakt, ongelukkig om die vijand te volg. En die gevolg, die Heere het gesê, die loon van die sonde is die dood. Romeine sê dit ook vir ons. In een fotoekie daar, wat ek hier in Robertson geneem het, daar by die kerkie, kan jy sien dat daar een muur gebouw is, en daar is blommiekies wat getuig van mense wat gaan rus het, wie se levens mooi was, glo ek, en wat wie se as daar gebere word. Jesaja 14 en vers 3. En op die dag, as die Heere jou rus gee van jou smart en van jou onrus en van die harde diensbaarheid waarmee hulle jou laat dien het, dan sal jy hierdie spotlied aanhef oor die koning van Babel en sê, hoe het die drijver nou opgehou? Opgehou die verdrukking. Die Heere het die stok van die goddelose verbreek, die staf van die heersers, wat die volke verwoes het in grimmigheid, met slaan sonder ophou, wat in toren oor die nasies geheers het, met die achtervolging sonder verskoning. Ja, dis vreselike woorde hierdie. Jy het baie dae gevoel, dat hulle slaan en slaan jou sonder om op te hou, skryf hy hier. Ons verwoes het in grimmigheid, met slaan sonder ophou. So die Israelite daar in Egypte gevoel toe Moses daar aangekom het. Maar het was nie lang daarna nie, na die 40 jaar in die woestijn, toe verlang hulle alweer terug Egypte toe. Mens vergeet maar baie gauw. Dan sê dit hier, die nasies het oor hulle geheers met die achtervolging sonder verskoning. Verskrikkelike dag. Vers 7. Die hele aarde rus, is stil, hulle breek uit in jubel. Ook is die sipresse bly oor jou, die seders van die Libanon. En hulle sê, van dat jy daar lê, klim niemand na ons toe op, om ons af te kap nie. Jy kan baie duidelik sien, hierdie is figuurlike taal. Die seders is mense, en nou is dit stil. Die Heere beloof stilte en rus, en hy sê, daar is niemand wat na ons toe kom om ons af te kap nie. So beloof en vertroos Jesaja, sy volk. En in die foto hier, daar was 'n pragtige boom. As jy van Helderberg College uitry, net voor jy by die, of wanneer jy by die stopstraat kom, het daar 'n blombloek op. En ek het jaar na jaar daar foto's van geneem, ek het nou nie een hier ingesluit nie, van hierdie boom met sy sierlike blomme hier oor die kersttyd, dan blom daar die boom te prachtig, en die bye is daar om die nektar te kry. En toe op 'n dag, toe daar die boom geval, so prachtig, so mooi, 'n reuse boom met 'n reuse stam, en die blok kom, het oor die pad geval, en die munisipaliteit was baie gauw daar die oggend, en hulle het die boom kom opsaag. Hulle die hele dag gewerk aan daar die boom met groot kettingsaag, want dit was 'n reuse kerel. En ek het toe gewonder, hoekom sou so 'n mooi boom, wat op die hoogtepunt van sy pracht was, daar sou val. En toe ek aan die wortels gaan kyk, toe sien ek waar hy so uit die grond uit losgetrek het die stam. Want die boom het nie gebreek nie, het uit die grond uit omgeval. Toe sien ek dat daar nie wortels is nie. Die wortels het gevrot. En wanneer ons as mens nie ons anker in God vind nie, soos Babylon, soos Babel, dan sal die oordeel van die Heere ons trek en ons omwaai, om dit so in figuurlike taal te verduidelik. Nou, in Jesegiel 28, kom ons kyk na wie hierdie tekste verwys. 28 vers 13 en 14.
Jij was in Eden, die tuin van God. Allerhande edelgesteentes was jouw bedekking. Karniool, topaas en jaspis, chrysoliet, onyx, sardonyx, safier, karbonkel en smarag. En van goud was die werk van jou kassies en groewe aan jou. Op die dag toe jij geskapen is, is hulle berei. Jij was een gerub met uitgespreide vlerke wat beskut. En ek het jou gestel op een heilige berg. Een god was jij. Jy het gewandeld tussen vierige gesteentes. Jij was volkome in jou wee van die dag af dat jij geskapen is, totdat daar ongerechtigheid in jou gevind is. Wanneer ek hier so na Jesegiel 28 toe blaai, dan sê dit verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mensekind, sê aan die vors van Tyrus, so spreek die Here, Here. En nou, hier van vers 13 af waar Rebekka gelees het, gaan dit blijkbaar nie meer oor Tyrus nie. Nou gaan hierdie boodskap van die Here oor, nie net na die vors van Tyrus toe. As jy deur lees hier oor die vors van Tyrus, as ek net vinnig hier kyk, dan sien ek die woord hoogmoedig daar, ek sien gode woning, uit sy hart verhef soos die hart van een god, ensovoorts, ensovoorts. En hier dui dit, hier gaan dit oor, na, hoe sou jy sê, dit praat hiervan? Die duivel. Van Lucifer, ja. Want in Daniel verwys dit ook na die vors van Tyrus, van ja. Persie, van nou, hierso in Jesegiel 28, en ook in Jesaja 14, praat het van Satan, en Satan of Lucifer wat gedink het, hy was in die hemel, het sê hier, jy was in Eden, die tuin van God, en in hierdie beeldende taal, allerhande edelgesteentes was jou bedekking. Ek dink die Jesegiel het maar baie swaar gekry om hierdie wese wat hy gesien het te verduidelik. En een mens kan net dink dat dit een beskrywing van Jesus sou wees. Maar, hy sê, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. En so is Lucifer gemaak, geskep, hy is een skepsel. En hy het ongeregtigheid in sy hart bedink. Maar hy is volmaak gemaak in die begin. En as ons hier kyk na die edelgesteentes, en ek het gaan soek, karniool, topaas, jaspis, chrysoliet, onyx, sardonyx, safier, karbonkel, smarag en goud. En toe gaan kyk ek in 'n ander vertaling, en die vertaling draai van die goed om en skryf ander name daar. En in die Engels, dit praat ook weer van iets anders. Party noem diamante, ander noem karbonkel. En so het ek na die oorspronklike gegaan, dan sê dit 'n blink steen. En nou moet ons maar besluit wat er een blink is, want as jy hulle poleer, dan is hulle blink. En dan sê dit 'n harde steen. En toe vertaal hulle dit as diamant, maar ander vertaling sê onyx. Daarie swart, onyx is gewoonlik swart, nie altyd nie, dan het, hy is baie hard. En in die fotoekie daar, kan jy sien, daar is een van hierdie gesteentes, wat daar in matrix voorkom, daai groen. En ons kan dit as beryl beskou, of een soort emerald, soos die Engelse sê, en dan in die volgende foto, dan sien jy, daar is verskillende soorte, wat daar in daar die een foto gegee word. Nou, baie keer,
as ek met mense praat oor hierdie gesteentes, of wanneer toe ek nou vir die eerste keer in minerale en kristalle belangstel, toe vraag ek nou vir my vriend, wat is hierdie groen steen? Toe sê, dit is beryl. En net nou toe wys hy my steen daar, en hy sê maar, dit is emerald. Ek sê maar, ek dog, dit is beryl. En toe wys hy vir my 'n geel een, en hy sê, dit is ook beryl. Dit is 'n ander kleur, daar is een of ander chemiese stof in wat sy kleur verander. So die chemiese samenstelling van hierdie minerale is nie allemaal precies dieselfde nie. En daarom het ek hierdie foto ingesluit, dat hy die verskillende soorte kan sien van 'n beryl mineraal. Daar is groen en geel en rooi en blauw, lichtblauw, donkerblauw, pink, die verskynend. En so is daar verskillende kleure van een. En wanneer jy begin met hierdie edelgesteentes, dan is dit vreeslik verwarrend in die begin. En later aan, deur die jare, soos wat jy leer, dan word dit al mooier vir jou, en dan besef jy wat variëteit God daar ingeskep het. Om te dink dat Adam en Eva kon hierdie edelgesteentes sien, waar hulle op die aarde gelê het, en nie onder in waar ons het vandag in myne moet uitgrawe. En dan in die volgende foto, ek weet nie of hy groot genoeg is nie, is topaas. En daar kan jy ook verskillende kleure sien van topaas, geslypte steentjies van topaas. En ek dink wanneer ons eendag van die engele sal sien, wat hierdie prachtige edelgesteentes dra, soos wat Jesaja het hier beskryf, sal ons asem wegslaan. Lees vir ons Openbaring 12 en vers 7. En daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. So hier kom Jesaja 14 en Jesegiel 28 se profesie, dat hy wat in God se teenwoordigheid gebly het, dit sê dat oorlog gekom in die hemel, en sy name word gegee, draak, jou slang, die duivel en Satan, wat in die begin Lucifer was, die beskut engel, en hy is neergewerp, hy is op hierdie aarde neergewerp, en daar is nog een fotokie oor, en dit is van Sardius, hier is een skuif Sardius gesny, en dan het hulle lig achter gesit, dat jy kan sien hoe skyn die lig daardeur, een prachtige, ryk, oranje, geel kleur. Nou Babylon verteenwoordig ook Rome. Lees vir ons 1 Petrus 5 vers 13. Die mede uitverkorene in Babylon en Marcus my seun groet julle. Nou waar was Paulus? In Rome. Hy was in Rome gewees. En Petrus sê en my mede uitverkorene in Babylon, of die woord Babylon en Babel, en dit het ook verwys na Rome. In Openbaring 14 vers 8, en 'n ander engel het gevolg en gesê, geval, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn, van die grimmigheid van haar hoerery. En dit verwys na die boosheid van hierdie mag. Openbaring 14 vers 18. En 'n ander engel wat mag oor die vuur gehad het, het uit die altaar uitgekom en met 'n groot stem geroep na hom wat die skerp sekel het en gesê, slaan jou skerp sekel in en samel die trosse van die wingerdstok van die aarde in,
want sy druiwe het ryp geword. Nou, as jy dink aan 'n sekel, dan het dit te doen met die oes, né? Oes, ja. En dan sê dit, dit het ryp geword, so dis tyd vir die oestyd. En as ons Matteus 13 toe gaan, dan is die oes dui op die wederkoms, né? Nou, wat sê vers 19? En die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die wingerdstok van die aarde afgeoes, en dit gegooi in die groot parskuip van die grimmigheid van God. Nou, hierdie terme grimmigheid van God dui op oordeel. Met ander woorde, die druiwe stel die goddelose hiervoor, en hierdie oes, hulle word getrap in die parskuip, en daai dae het hulle nie masjiene gehad soos vandag nie, het hulle seker maar in die klip daar die parskuip uitgekap, en die druiwe daarin gegooi, en die mense het met hulle voete daarin geklim, en dan dit getrap tot sap. Openbaring 17 en vers 5. En op haar voorhoof was 'n naam geskrywe, Verborgenheid, die Groot Babylon, die moeder van die hoere en van die gruwels van die aarde. Openbaring skryf baie, baie duidelik hier, dat Satan en al sy magte saam, dat Babylon sy naam op sy voorhoof staan, Verborgenheid, die Groot Babylon, die moeder van alle afvalligheid, wat weg beweeg het van Godse woord, wat die gruwels van die aarde doen. Nou kom ons kyk na Openbaring 18 vers 2. En hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon, en dit het geword 'n woonplek van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en haatlike voels. Wanneer ons na die foto kyk hierso, wat ek hier aan die Weskus afgeneem het, dan staan daai trok daar. En daai trok was vir my 'n simbool van Babylon se einde. Hierdie vragmotor het nie weer geloop nie, en sal ook nooit weer loop nie. Alles is gedaan, en dit wat nie gedaan is aan hom nie, is besig om op te roes. En dis wat sonde met ons maak, dit vernietig ons, en dan kyk jy net die wêreld aan met so 'n monster gesig, soos hierdie stikkende vragmotor. Openbaring 18 en vers 10. Terwyl hulle ver weg staan uit vrees vir haar pyniging en sê, Wee, wee jou, o groot stad Babylon, o sterk stad, want in een uur het jou oordeel gekom. Openbaring is baie, baie duidelik, dat die Godse oordeel oor Babylon finaal is, dat sonde nie vir altyd sal heers nie, maar dat God sal optree. Vers 21. En een sterk engel het 'n klip opgetel soos 'n groot meelsteen en dit in die see gegooi en gesê, so met 'n vaart sal Babylon, die groot stad, neergegooi word en nooit meer gevind word nie. So sal Babylon weer herbou word, sal hy weer herrys. Nou daar was ook 'n profesie oor Babylon, dat die fisiese plek nie herbou word nie. Daar is 'n paar mensies wat daar bly, maar daai magtige stad is tot niet vandag. En dan sy geestelike toepassing, sy sekondêre toepassing, dan is Babylon en Satan met sy boosheid en sy bose magte ook tot niet. En sal hy tot niet gaan. Jesaja 24, soos ek genoem het, deur hoofstukke 5, 26 tot by 27, beskryf dan hierdie uiteindelike oorwinning wat Sion sal behaal oor Babylon. Lees vir ons Jesaja 24 en vers 1.
Kyk, die Here maak die aarde leeg en verwoes dit, en hy keer sy oppervlakte om en verstrooi sy bewoners. Nou vind dit vandag plaas. Kom ons kyk na die primêre betekenis van hierdie woorde. Is daar storms wat vandag plaasvind in gebiede waar sonde heers? Is daar stede wat getref word deur God se handeling? Jy weet, as jy 'n eis instuur vir 'n versekeringsmaatskappy, dan kan hulle baie keer na jou toe terugkom en sê dit is nie 'n item wat ons verseker het nie. Dan sê hulle it was an act of God. En ek dink terug aan 1906 was daar 'n geweldige aardbewing, as ek reg onthou, in San Francisco, en dit het daardie stad lam gelê. En daardie bose stad het in daai een nag tot pyn vernietig. En as ons hier kyk na die eerste van drie fotootjies, dan sien jy daar hoe daar algehele chaos hierso heers. Daardie man en sy vrou en die kind, neem ek maar aan, wat daar staan en kyk waar hulle huis was, is so moedeloos. Hulle is nie eens lus om te soek en te kyk of hulle iets kan optel nie. Want dit is al die bure se huise wat ook daar lê. Waar jou huis is, weet niemand nie. Daardie storm of tifoon, soos hulle dit noem, of sikloon, het daai dorpie getref. En dit is 'n wonder dat daar nog 'n muur regop staan hier en daar met 'n raamwerk van 'n dak op. In die volgende foto kan u nie begryp wat die ellende is tensy u self al in daai modder gestaan het met 'n graaf en 'n emmer en daardie modder uitgeskep het uit die huis nie. Dit het daar in Herbertstel 1 jaar gebeur voor ons daar aangekom het. En die man sê vir my, tot omtrent skouerhoogte in die huis het die water deurgekom en omtrent knie diep het die modder daar in hulle vertrekke gelê. Hier skep die man langs sy bed die modder uit daardie huis. Dink aan die gemors wat dit veroorsaak het. Dis wat sonde doen. En dan in die laaste foto, toe ek dit sien, toe besef ek dat dit op 'n lughawe was. En in die agtergrond daar kan jy die gebou sien wat die uitkyktoring was van die lughawe. En toe ek weer mooi kyk, toe besef ek, nee, dit is heel moontlik 'n boot wat hier in die foto lê, wat omgekeer is met sy kiel. Maar wat ook al, daar is totale vernietige. Stukke motorfiets, stukke bote, huise, alles. Dit is wat sonde meebring. Rebecca, lees vir ons daar Jesaja 26, nee, eers 24 vers 1. Kyk, die Here maak die aarde leeg en verwoes dit, en hy keer sy oppervlakte om en verstrooi sy bewoners. Nou, hierdie foto's bewys presies dit. En dan 26 vers 1. In die dag sal hierdie lied gesing word in die land Juda. 'N sterk stad het ons. God stel heil tot mure en skanse. Maak oop die poorte dat die regverdige nasie kan ingaan wat die trou bewaar. Hierdie twee tekste bewys die kontras tussen die gevolg van sonde en God se belofte. En hier in Openbaring 20 vers 7 is daar pragtige woorde. En wanneer die 1000 jaar volëindig is, sal die Satan uit sy gevangenis ontbind word. Nou, hou net daar op vir 'n oomblik. Met die wederkoms word al die goddelose vernietig volgens God se woord. Hulle vlug
Openbaring 6, naar die bergen en die rotse toe, en sê, val op ons. 2 Thessalonicense 2 vers 8 sê, die asem van sy mond sal hulle vernietig. Jeremia 4 sê, die aarde was woes en leeg, selfs die voels het weggevlieg. En dan begin die 1000 jaar. En dan sê Openbaring vir ons, dat ons regeer saam met God vir 1000 jaar lang. En gedurende hierdie 1000 jaar is Satan gebind. Hoekom gebind? Want hy en sy engele is al wat lewe op hierdie aarde. Verder is daar net swart roet en rook en daar is niks nie. Die aarde is tot puin vernietig deur die aardbewing met die wederkoms en afgebrand. En na die 1000 jaar, lees nou weer vers 7. En wanneer die 1000 jaar volëindig is, sal die Satan uit sy gevangenis ontbind word. Nou, hy word nou ontbind. Hoekom? Omdat die goddelose nou opgewek word. Aan die begin van die 1000 jaar met die wederkoms is die regverdiges opstanding plaasgevind en is ons hemel toe. Aan die einde van die 1000 jaar vind 'n tweede opstanding plaas waar die goddelose sal opstaan. Nou het die Satan weer werk. En nou is hy as het ware ontbind, vers 9. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. Voor jy verder lees, wie is die hulle wat die stad omsingel, wat opkom oor die breedte van die aarde? Dit is elke goddelose mens wat nog ooit in die geskiedenis van hierdie aarde geleef het. Kan u jezelf dit voorstel? Elke goddelose mens wat nog ooit geleef het op hierdie aarde, wat dan in die tweede opstanding opgewek word en op hierdie aarde is. En die tekst sê, Satan is ontbind en hy is hulle aanvoerder. En sou hy vir hulle sê, want hier daal die nieuwe Jerusalem neer op die aarde. En hy sê, ons kan die stad inneem. En hulle bestorm die nieuwe Jerusalem. En God en die heiliges, kyk, wat gaan nou gebeur? En dan sê dit, en vuur het van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind. Ja, wie is die hulle? Dit is Satan en sy engele. En toe het ek 'n bietjie gedink, een van Satan se name is die draak, die duivel, Satan. Hy was Lucifer, maar 'n ander naam is ook die slang. Hoekom? Omdat hy die slang in die tuin van Eden gebruik het of misbruik het om Eva mee te vang, te bedrieg. En toe het ek teruggedink, een dag, ek kan nie mooi onthou nie, was ek saam met meneer Owen hier in Afrika gery en daar het ons 'n slangpark gaan ingegaan en na die slange daar gekyk in hierdie slangpark. Die naam Mururani kom in my gedagtes op. En toe daar op die glas van die luislang was daar 'n foto gewees, of liewer se koerant uitknipsel. En die koerant uitknipsel het al in die son daarsel so begin krul. En die foto was van 'n luislang wat mense oopgesny het, waarin, as ek reg onthou, 'n Japaneese persoon daar ingesluk is deur die slang. Daar was 'n groepie van hulle, of het nou 9 of 11 was, kan ek nie onthou nie, ek het die stukkie vinnig deurgelees. En die Japaneese mense is nie so groot nie. En toe een middag, toe sien hulle maar die een persoon is weg. En toe hulle rond soek in die omgewing, toe kry hulle hierdie luislang. Hulle maak hom dood en hulle sny hom oop. Nou as hy 'n bietjie aardig op die maag voel, maak maar die oë toe en moenie kyk nie. Maar hulle kan hierdie foto vinnig opsit, dis nie dieselfde nie. Maar hier sny hulle so 'n luislang oop. En binnenin is iets baie groot. So het dit vir my betekenis gehad dat die duivel
het ons as mense ingesluk. Hy het kans gesien vir die hele mensdom. En dank die Here dat hulle wat in hom glo, hemel toe sal gaan, maar uiteindelik sal daar die slang met hulle wat hy bedrieg het, die ewige dood sterf, soos Rebekka gelees het. Ja, die geliefde stad omsingel en vuur het van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind, so hulle is vernietig. Lees Jesaja 27 vers 1 om mee af te sluit. In die dag sal die Here met sy harde en groot en sterk swaard besoeking doen oor die Leviathan, die vinnige slang, en oor die Leviathan, die kronkelende slang, en hy sal die draak doodmaak wat in die groot water is. Daar is nog 'n teks wat dui op die einde van Babylon. In ons reis vanaf Babylon of hierdie aarde van sonde na Sion toe is lank en moeilik, maar ons moet vashou. En in die laaste drie fotootjies voor ons afsluit met gebed, die eerste is daar van 'n blaarmyner en daar die ou klein goggaatjie het hier aan die linkerkant daai blaartjie binne gedring, net as 'n wit spikkeltjie. So het sonde begin, en soos hy aangekruip het in die bladgroen uitgevreet het tussen die boonste en onderste laag van hierdie dun blaartjie, het hy sy paaikie oopgevreet. Maar nie reguit nie, Rebekka het nou net gelees van die kronkelende slang, sonde loop nooit reguit pad nie. En daar het hy afgegaan, amper aan die rand van die blaar weer omgedraai, weer na die rand toe gegaan, weer op, weer af, en so sy sigsag paaikie daar oopgevreet, totdat hy as groot draak daar in die middel die blaar al feitelik vernietig het. En in die volgende foto kan hy sien dat wat die mens bereik het. Ons het nou al in die ruimte gaan rondry, daar is 'n foto van 'n man wat op die maan werklik staan, met sy tuig en die tuie daar, en hy plant die vlag daar. Ons het oorwin. Het ons? En in die laaste foto, ons gebedsfoto, daar kan hy sien stap mense op 'n nou paadjie, dit dui die nou weg aan, wat oploop na die nuwe Jerusalem toe. En dit is was die opskrif van my Bybelstudie, van Babylon tot Sion. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, dankie dat ons, as het ware, deur geloof Sion kan sien in die verte. En ons bid dat die elke mens, hoe swak ook al op hierdie aarde, sal krag gee om in geloof aan u vas te hou, om kop te hou en vas te hou aan u, dat ons kan huis toe gaan en nie deur die versoekings van die duivel weggetrek sal word van die waarheid van die woord nie. Dankie vir die boek Jesaja en vir die moed en hoop wat het ons gee. Amen.